Broeders en susters, baie hartlik welkom by ons erediens vanoggend. Dominee Thys is bietjie die naweek nie hier nie. Hy moet iemand iewers gaan trou, hy is wel vanaand weer terug. So ons het vir Dominee Cassie vanmôre. Nou Dominee Cassie is aan ons almal goed bekend, hy's 'n lidmaat by ons, maar is altyd vir ons baie lekker as hy by ons is en hy gaan vanoggend vir ons die diens waarneem. Ina is ook hierso met haar karretjie, sonder haar karretjie, het haar karretjie toegesluit, soos sy's op 'n geleende karretjie. Dominee Cassie, baie welkom. Dan net die kollektes vanoggend is by die onder die diens vir die diens van barmhartigheid by die deure vir ekumenisiteit. Dominee Thys het laasweek verduidelik, dit hou verband met ons het bande met gereformeerde kerke in ander lande en die kollekte gaan dan om die bande te bevorder. Hoe hulle dit ook al doen, weet ons nie, maar ek dink dit gaan maar basies dat deputate van ons dan oor see kan gaan en take gaan besoek. Ek sal die ander afkondiging sal ek na die diens doen. Goeiemôre broeders en susters. Baie dankie dat ek nou vanoggend as impakspeler hier kan optree. Is vir ons regtig 'n voorreg om die kere wanneer ons los is hier te kan wees. Dit bly maar vir ons nog ons tuisgemeente, al bly ons nou deur halfpad Johannesburg se kant toe. Van my kant af ook baie seën vir die gemeente en alles wat hier doen. En dit is regtig met groot dankbaarheid dat mens kan terugkyk en dat ek kan sien dit gaan goed deur die Here se genade met Magali Skrein. Dat ons nog hier as broers en susters kan leef saam en die werk van die Here ook doen en dat Dominee Thys ook nog daarvoor die krag kry. Van ek en Ina persoonlik af ook al die seën en mag die Here hierdie gemeente altyd naby wees. Kom ons raak stil. Ons hulp is in die naam van die Here wat hemel en aarde gemaak het en wat trou bly tot in ewigheid. Geliefde gemeente, genade, barmhartigheid en vrede van God ons Vader en Jesus Christus ons Here deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Ons gaan saam sing, broeders en susters, Psalm 118, vers 12 en vers 14. Daarna bely ons geloof en ons bevestig dit direk daarna met Skrifvorming 12, 3, vers 1 en 2. En daarna neem ons weer ons plek in. 118, geloofsbelijdenis en dan 12, 3.
Ek glo in God, die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, wat die angste van die hel tot die dood toe ondergaan het, wat op die 3de dag weer opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergifnis van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Amen. Gemeente, kom ons luister nou na die wet van die Here. Ek sal na die tyd die antwoordpsalm daarop aankondig. Eksodus 20. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Here jou God, wat jou uit Egipte uit die plek van slawerny bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Here jou God, eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die 3de en 4de geslag van die wat my haat, maar ek betoon my liefde tot aan die 1000ste geslag van die wat my liefhet en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Nie jy of jou seun of jou dogter of die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in 6 dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die 7de dag het hy gerus, en daarom het die Here dit as gereelde rusdag geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lank bly woon in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie,
Jy mag nie iemand anders se huis begeer nie. Jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of slavin, 'n bees of 'n donkie of enige iets anders wat aan hom behoort nie. Broeders en susters, die Here het vir ons die wet gegee waarin ons as 'n spieël ook sien hoe ver ons van sy volmaakte wil vir ons lewe is. En daarom bely ons ook ons sonde. Psalm 79 vers 5. Maar hy weet is ook daar dat ons kan lewe tot eer van die Here. Daarom ook vers 6. Ons vra dit nie om ons verdienste nie, maar om u naam die hoogste eer te gee. Kom ons antwoord op die wet met Psalm 79 vers 5 en vers 6 en daarna bid ons saam. Ons Vader wat in die hemel is, Here, ons wil u naam groot maak. Ons wil u loof en prys. Ons is ook hier om u naam die hoogste eer te gee. In ons saamwees, in ons verootmoediging voor u, in ons lofsange wat tot u eer opstyg. Ons dank u daarvoor, Here. Ons dank u dat u nietige mense kinders gebruik. Dat u die groot almagtige God, dat u verlustig. En dit wat ons doen, as ons dit doen tot u eer, en as ons voor u buig. Ons dank u, Here, dat ons dit as 'n gemeente saam kan doen. Bruidskerk van Jesus Christus ons Here, wat ook nou hier saam vergader. Ons dank u dat u ons deur u woord en u gees toeberei, ook vir die bruilof van die Lam, wanneer ons Here Jesus Christus weer kom op die wolke. Ons dank u dat u deur die gees ons ook die krag gee om te kan lewe tot u eer. Want Here, ons wil nie net u naam die eer gee wanneer ons hier saam is nie, maar ook wanneer elkeen van ons daar is waar u ons geroep het tot diens, waar ons pad met ander paaie kruis. Here, gee ons die genade dat ons lig sal skyn en dat u om ons ontwil verheerlik mag word. Ons dank u vir seëninge, Here. Ons dank u vir gesondheid en liggaamskragte. Ons bid vir hulle wat dit ontbeer in hierdie gebroke wêreld. Here, is daar so baie dinge waar mense swaar kry.
en waar hulle dalk mismoedig wil raak, wil U krag en U genade skenk, o Here. So bid ons vir elke lidmaat. U ken elke hart. U ken elke huis. U weet hoe hart en sinne staan daar binne as ons worstel in ons leed. Wees ons naby, o Here. Ons bid vir Magalieskring gemeente. Ons dankie vir Dominee Thuis wat U geroep het om hier met toewyding te kan arbei. Ons dra hom aan U sorg op. Vader, gee altyd vir hom U woord om te spreek, maar ook om te leef. Ons bid ook vanoggend vir Dominee Rassie en Elsbeth, ons emeritus egpaar. Vader, dankie dat U hulle ook nog hier vir ons spaar en dat hulle ook hier saam nog met ons kan wees. Dat hulle ook met dankbaarheid kan terugkyk op dienswerk in U koninkryk hier by Magalieskring. Wees so met elkeen, Here, wat in die jare gevorderd is. Gee die wysheid, maar ook die vreugde van 'n geseënde lewe en lewensjare onder U genade. Ons bid vir ons land, al die vrae en vraagstukke. Ja, Here, ons dank en loof U ook. Daar is so baie dinge wat skeefloop en wat verkeerd loop, maar ons sien ook U genade en U hand wat U oor ons hou. Want as dit nie vir U was nie, Here, dan sou ons al lankal met al die volke wat hier saamleef in hierdie land, sou ons al daarmee heen gewees het. Ons bid vir ons boere, met hierdie bek- en klauseerplaag wat so baie skade aanrig. Gee, Here, dat die enstof wat nou gekry word, toegedien kan word, dat dit sal werk, en dat ons beeste en ons kleinvee steeds daar sal wees. Gee, Here, dat ons altyd sal sing, al sou die vyeboom nie bot nie, al sou die wingerd sonder druiwe staan, die graan verdor, die vrugtebore wegkwyn, al sou daar geen beeste in die krale en vee op die land wees nie, nogtans sal ek jubel in die Here, nogtans sal ek juig in my God. Vader, maak dit nou stil in ons harte. Laat U woord duidelik kom tot ons. Laat ons daarna luister, onder die genade besef, U spreek nog. Dis genade tyd. Dis ook tyd van U heerlike bemoeienis deur U Heilige Gees in ons lewe. Skenk ons nou U genade as ons wag op U woord. Neem weg alles wat skeiding maak. Neem weg ons sonde. En ons dankie dat ons dit kan vra met sekerheid op grond van die verdienste van Jesus Christus, ons Here. Amen. Gemeente, ons gaan nou saam lees uit Lukas 19 van vers 11 af. Lukas 19 van vers 11. Dis nou wanneer ons Here Jesus op pad is vir die laaste keer na Jerusalem. Terwyl die mense na Jesus geluister het, het hy nog 'n gelykenis vertel. Aangesien hy naby Jerusalem was en hulle gedink het die koninkryk van God sal nou enige oomblik kom. Hy het gesê, 'n man van adellijke afkoms het na 'n ver land toe op reis gegaan, om as koning aangestel te word en dan terug te kom.
Vooraf het hy 10 van sy slawe geroep en aan hulle 10 goue muntstukke gegee en gesê, dryf handel daarmee, totdat ek terugkom. Sy landgenoot het hom egter gehaat en 'n afvaardiging agterna gestuur om te sê, ons wil nie hierdie man as koning hê nie. Maar hy het tog die koningskap ontvang. Nadat hy teruggekom het, het hy die slawe aan wie hy die geld gegee het na hom toe laat roep, sodat hy kon verneem wat hulle met die handeldryf verdien het. Die eerste het vorentoe gekom en gesê, meneer, u muntstuk het 10 muntstukke opgelewer. Daarop antwoord hy, mooi so, jy's 'n goeie slaaf. Omdat jy in 'n saak van min belang getrou was, kry jy nou die bestuur oor 10 stede. Toe kom die tweede slaaf en sê, meneer, u muntstuk het 5 muntstukke opgelewer. Aan hierdie een sê hy, jy kry bestuur oor 5 stede. Nog 'n ander het gekom en gesê, meneer, hier is u muntstuk. Ek het dit in 'n doek gebêre. Ek was bang vir u, want u is 'n harde man. U eis op wat u nie belê het nie en oes wat u nie gesaai het nie. Toe sê hy vir hom, met jou eie woorde sal ek jou veroordeel. Jy's 'n slegte slaaf. As jy geweet het dat ek 'n harde man is wat opeis wat ek nie belê het nie en oes wat ek nie gesaai het nie, waarom het jy dan nie my geld in die bank gesit nie? Dan sou ek dit by my terugkoms darm met rente kon getrek het. Daarop sê hy vir die wat daar staan, vat die muntstuk van hom af weg en gee dit vir die een wat 10 muntstukke het. Hulle sê vir meneer, hy dan al 10 muntstukke. Maar hy antwoord, ek sê vir julle, aan elkeen wat het sal meer gegee word en van hom wat nie het nie sal ook die bietjie wat hy het weggevat word. En daardie vyande van my wat nie wou hê dat ek hulle koning moet wees nie, bring hulle en maak hulle hier voor hulle dood. Nadat Jesus hierdie dinge gesê het, het hy voor hulle uitgeloop op pad na Jerusalem toe. Sterkverse broeder en suster, daar by vers 11 tot 13, waar die man nou aan sy slawe, dit wat hy toegetrou het, terugeis. En dan vers 20 en 21, veral, 'n ander het gekom en gesê, meneer, hier is u muntstuk, ek het dit in 'n doek gebêre, ek was bang vir u, want u is 'n harde man, u eis op wat u nie belê het nie, en oes wat u nie gesaai het nie. Ons gaan nou weer saam sing, broeders en susters, ons sing saam Psalm 84, daarvan die 6de vers, waarna die woordbediening sal plaasvind. U kan maar bly sit wanneer ons dit sing. Die derde diensknegt het gekom en gesê, meneer, hier is u muntstuk. Ek het dit in 'n doek gebêre. Ek was bang vir u, want u is 'n harde man.
en dan die oordeel van die adelike man wat teruggekeer het oor hierdie man. Geliefde broeder en suster, dit is mos so. Dit wat jy vir iemand doen, en die manier hoe jy dit doen, hang ten nouste saam met wat jy van daardie persoon dink. Wat 'n plek hy in jou hart het. Ons kinders kan dit maklik beamoen. Jy kan dit dalk self onthou, toe jy nog op skool was, die van ons wat ouer is. Daar was daardie onderwyser vir wie jy eenvoudig net jou beste gegee het, omdat jy baie van hom gedink het, groot respek vir haar gehad het. Daar was daardie afrigter vir wie kinders op die rugbyveld deur 'n muur sou loop, omdat hy hulle geïnspireer het en hulle vertroue in hom gehad het. Aan die ander kant was daar ook die een by wie jy net uit die moeilikheid uit wil bly. Doen presies net wat reg is en nodig is, presies op datum, maar niks meer nie. Jy sien, wat jy vir iemand dink, en wat jy van hom reken, dit bepaal wat jy doen, hoe jy vir hom werk. Omgekeerd, dit wat jy doen, en die manier hoe jy dit doen, dit verklap so duidelik wat jy van daardie ene dink. Is dit nie ook so in ons verhouding met ons Here nie? Is ons werk in sy koninkryk en sy kerk, ons ywer en ons gehoorsaamheid in sy diens, dit is ook mos 'n aanduiding van wat ons van hom dink. As ons die gelykenis van hierdie ponder lees, dan is dit verseker so. Jesus was hier op sy laaste reis van Galilea, van die noorde af, na Jerusalem. Lukas beskryf eintlik hierdie reis in redelike volle besonderhede van hoofstuk 9 af. Hulle is nou in Jerigo, so 30 kilometer van Jerusalem af. En die spanning het opgebou. Jesus se aanhang groei. Weldra sou hulle die palmtakke voor hom oopgooi en hosannas aanhef, terwyl hy op 'n donkie die strate van Jerusalem binne ry. In Jerigo was hulle verwagting alreeds groot. Hulle het gesê, die koninkryk gaan nou kom, nou gaan dinge gebeur, die belofte vir Israel is hier. Die Romeinse juk omvergegooi, daar was die wonders, en die skares wat aangroei. Hy is nou op pad Jerusalem toe, en daar gaan die koninkryk verskyn. Dat daar 'n Getsemane sou wees, en 'n Golgotha, en 'n graf, daaraan het hulle nie eens gedink nie. En dan die opstanding en Pinkster, en die vestiging en die uitbreiding van sy kerk oor die eeue heen, en die koms van sy koninkryk, en hulle verwagting nêrens eers opgekom nie. Nee, die koninkryk is nou hier. En dan vertel ons hoogste profeet en leraar hierdie gelykenis. Die gelykenis van die edelman wat na 'n ver land gereis het om as koning aangestel te word en dan terug te kom. En van sy landgenote wat hom gehaat het en 'n gesandskap stuur om te keer dat hy koning word. Nou ons weet 'n gelykenis het maar die een punt van vergelyking. Maar baie keer in Jesus se gelykenis dan gee hy trekke wat vir ons so duidelik soveel meer dinge wys. Duidelik wys dit hier hoe dat ons Here Jesus in Jerusalem deur sy eie mense verwerp sou word. Hoe die hosannas sou verander in kruisig hom. Maar tog het hy die koningskap ontvang. Kom ons vat kort pad.
Daar was nie die kruis nie, en die graf nie. Daar was die opstanding, en die hemelvaart, en die sit aan God se regterhand, en die terugkeer van die edelman van ons gelykenis, sy wederkoms, natuurlik. Die volle openbaarmaking van sy koninkryk, wat hulle sommer daar en dan wou hê. Maar nou is daar 'n tussentyd, terwyl hy weg is, waar ons Here Jesus sit aan die regterhand van God, terwyl hy weg is, die pond, wat hy aan elk van sy diensknegte toevertrou het, waarmee gewerk moet word. Dis die tyd waarin ons nou leef. Ons noem dit genadetyd natuurlik, maar is ook werktyd. Die tyd tussen sy vertrek en sy wederkoms. Die tyd van die kerk. Die tyd waarin ook hierdie jaar 2026 val. En die edelman gee vir elkeen van sy diensknegte 'n pond. En hy sê werk daarmee, dryf handel daarmee. En dan moet ons onthou, daar was ook 'n ander gelykenis wat Jesus in sy profetiese rede daar in Jerusalem vertel, die gelykenis van, soos dit altyd noem, die talente. Toe hy aan die ene het hy 10 gegee, en die ander 5 en die ander net 1. Dit het gedui op die verskillende opdragte en take wat elkeen kry, daar's 'n verskeidenheid. Maar hier kry elkeen 'n pond. Nou nie die onderskeid in die gawe wat hy ontvang het nie, maar die 1 pond, die 1 skat, die kosbare evangelie van Jesus Christus, wat aan elkeen van sy kinders toevertrou word, met sy voorreg, maar ook sy opdrag. Die evangelie, hierdie pond, die eerste voorskot op die ewige heerlikheid met God. Die deposito wat ons in trust moet hou, tot die volle rykdom van sy wederkoms aanbreek. Met hierdie gelykenis sê die Here vir ons, elkeen van ons het 'n roeping. Die roeping om te glo en te werk en diensbaar te wees in sy koninkryk. Die tyd waarin ons leef, dis die tyd waar ons Here Jesus die koningskap aanvaar het, en aan sy kerk hier op aarde, aan elke gelowige, aan jou en aan my, die skat van die evangelie en die heerlike diens aan hom toevertrou het. Die tyd van sy kerk, van geroepenis hier op aarde. Die tyd van, julle sal my getuies wees. En as die edelman dan koning word, dan kom hy terug. Dan moet daar van die pond wat elkeen ontvang het, rekenskap gegee word. Duidelik is ons nou hier by die wederkoms van ons Here en die eindoordeel oor die lewende en die dode. Die eerste diensknegt verskyn, en daar's opwinding. Sy pond het 10 ponde wins gemaak. En die edelman, sy heer is opgewonde, mooi so, jy was in die minste getrou, jy kry gesag oor 10 stede. Die heerlikheid wat die Here ons gee, sal dit wat ons nou ontvang het nog ver oortref. Jy regeer nou saam met my, jy wat 'n diensknegt net was, die met hom oor alle skepsele regeer, waarvan ons belydenis ook oor die wederkoms van ons Here praat. So ook die tweede man, 5 pond wins, 5 stede se gesag. Maar nou, broeder en suster, daar die derde diensknegt. Ai tog, die derde man. 'n rampspoedige herontmoeting met sy meester. 'n tragiese dag vir hom. En ons vra nou eintlik verder die aandag vir daardie derde diensknegt, wat alles verloor het, ook die 1 pond wat aan hom toevertrou is. Luister 'n bietjie na die verslag van hierdie diensknegt. Kyk in die spieël wat die Here vir ons ophang, wanneer hy van hierdie man vertel. Hy kom by sy meester met 'n doekie
in sy hand. En hy maak die knoop sorgvuldig los. En hy gee vir sy meester sy pond terug. Wel, moenie hierdie man vlak kyk nie. Hy's nie 'n skobbejak wat dit deurgebring het vir homself gevat en geloop het nie. Sorgvuldig het hy daardie pond wat aan hom toevertrou is geberre, veilig toegeknoop in 'n doekie en dit bewaar. En hy gee dit ongeskonde terug aan sy meester. Maar geen wins. Niks wat hy daarmee gedoen het nie. Niks vir sy meester verdien nie. Geen toegevoegde waarde nie. Die pond veilig terug in die doekie. En hy word deur sy meester veroordeel, gestroop van wat hy het. En hy het geen deel in die koninkryk wat sy meester ontvang het, waarin die ander nou deel nie. Maar luister nou, en dit is so belangrik, luister na sy verweer. Luister hoe het daardie man sy hart geklop. Luister waarom het hy niks gewaag met daardie pond van sy meester nie. En daar kom hier die hart van vanoggend se preek na vore. Hy sê, ek ken u. U is 'n harde meester. U maai waar u nie gesaai het nie, en u eis op wat u nie gegee het nie. Ek was bang. Toe ek het veilig geberre. Sien broeder en suster, agter daardie enkele pond veilig in die doekie toegeknoop, agter daardie niks doen wat aan hom toevertrou is nie, agter daardie 0 opbrengs vir die koninkryk, is dit wat hy van sy meester gedink het. Agter die vrugtelose diens, 'n vrugtelose verhouding. Dis wat ek van u dink, harde meester. En dan die tragiese gevolge. Sy lewe in diens van sy meester was vir hom nooit 'n vreugde, 'n verlustiging nie. Sy dink van die meester, hy's 'n harde man, die maai waar hy nie gesaai het nie. Vir jare en jare, want sy meester het na 'n ver land teruggekom en na 'n tyd eers teruggekom. Vir jare en jare die pond in die doekie. Veilig bewaar, maar geen opbrengs nie. Veilig weggesteek, maar niks daarmee gedoen nie. Want vir hom was sy meester die harde man. Waar het hy ontspoor? In sy verhouding met sy meester. Dit wat hy van sy meester gedink het, dit het hom die veilige pad, maar ook die steriele pad, die pad van 0 opbrengs, laat loop. Die enkele pond in die doekie wys wat hy van sy meester dink. Die tragiek van hierdie derde diensknegt, sy kille, liefdelose verhouding met sy harde meester. Daarom geen opbrengs nie. En broeder en suster, hiermee praat die Here ook met my en met jou. Want ek en jy leef in hierdie tyd, in die tyd van ons meester se vertrek, voordat hy terugkom. En hoeveel het hy nie aan ons toevertrou nie. Aan elkeen van ons het hy die pond, die skat van sy evangelie, ja, die ryke aandeel in sy koninkryk, het hy aan ons toevertrou. En as die vraag, wat maak jy daarmee? Hoe is jy werksaam daarmee? Hoe is jy besig daarmee? Is hy nie dalk vir baie van ons heimlik ook die harde meester wat maai waar hy nie gesaai het nie? Is die vrugtelose en vreugdelose sleurgang van ons diens aan die Here nie dalk vir ons 'n dringende en ontmaskerende bewys van tog 'n ontspoorde verhouding met hom nie? Ag, jy weet, as 'n kerel nie meer gereeld vir sy nooi kom kuier nie, dan is die probleem nie dat hy nie vir haar kuier nie, die probleem is dat die liefde afgekoel het en getaan het. Is daar in jou hart nog die opwinding,
Die amperse ekstase oor jou koning wat vertrek het en wat weer kom en wat jou daardie pond toevertrou het. Is jou liefde vir hom so dat jy jou beste vir hom sal gee, vir hom deur 'n muur sal stap as dit nodig is, in totale, volle oorgawe. Waarom dan, moeder en suster, is daar so min vreugde, so min oorgawe, so min toewyding met blydskap in ons diens aan die Here? Waarom moet 'n gemeente, gelowige kinders van ons Here, dikwels aangepor en aangedryf word om iets te doen in sy koninkryk? Kom ek vra vir elkeen van u die dringende vraag: wat openbaar jou diens aan die Here van jou dink van die Here, van jou verhouding? Watter spieël is jou betrokkenheid in hierdie gemeente en in die uitbreiding van sy evangelie, jou deelname? Watter spieël is dit van jou verhouding met die Here? Daardie doekie, veilig toegedraai die pond binne-in. En nou is dit ook, so broeder en suster, ons moet daaroor eerlik wees, is dit nie dalk 'n gevaar, 'n siekte wat so maklik by ons as gereformeerdes kan insluip nie? Ja, ons moet behoudend wees, ons moet bly by die skrif en die waarheid, maar is daar nie ook iets soos 'n verkeerde, krampagtige konservatisme nie? Die bewaring van die pond in die doekie, so bang dat ons iets verkeerd sal doen, dat ons op die ou end eintlik niks doen nie. Lê agter dit nie dalk die heimlike siening, God is 'n harde meester, wat maai waar hy nie gesaai het nie? Sien ons nie dalk die Here as een wat die merkies maak, en afmerk en regmerk en verkeerd merk nie? Broeder en suster, 'n kerk wat bewaar, sonder om te vermeerder, is dit nie iets van die 1 pond veilig in die doekie, terug aan die meester, maar nie 'n enkele pond daarby nie. En jy weet, as ander mense, ander lidmate, selfs ander kerke inisiatief neem en opgewonde is in die diens van die Here en nuwe uitdagings aanpak, dan is ons nog so gou om te oordeel en die kolletjie op die i te sit. Openbaar dit nie vir ons iets van 'n beeld van 'n harde meester nie? Hoekom is daar by ons so min oorgawe, so min inisiatief, so min werk en woeker met wat die Here aan ons toevertrou het? Hoekom hoor ons nie na sy node van die uitbreiding van die kerk en van hoe die bediening geskied en van wat die Here aan ons toevertrou het? Hoe ons daarmee gaan werk met ons jong mense, ons ouer mense en met hulle wat nie deelneem aan die kerk nie. Is baie van die twiste in die kerk, dit wat ons so op die spits dryf, en wat ons in ons diens aan die Here verlam, is dit nie dalk dikwels daardie toeknoop van die pond veilig in die doekie nie? Wat kan hierdie gemeente dan vir ons Here en Koning wys en met opgewondenheid en dankbaarheid oorhandig by sy wederkoms? Wat kan jy en jou gesin wat die Here aan jou toevertrou het, in liefdevolle opwinding aan hom gee? Broeder en suster, in die tyd wat vir ons voorlê, as gemeente van die Here, jy as lidmaat, die Here het jou getaak. Hy het hierdie gemeente getaak. Hy het sy evangelie aan ons toevertrou om dit uit te leef en uit te dra. Gaan daardie pond maar veilig in die doekie gebêre word, dan is dit die ontmaskering van wat jy van die Here dink. Nee, broeder en suster, as jy dalk daardie iets in die kop het van die harde meester wat maai waar hy nie gesaai het nie, staan net vir 'n oomblik stil. Wie is die een wat aan ons die skat van sy evangelie toevertrou het? Wie is die meester wat vertrek het en weer terugkom en ons getaak het? Is hy die harde meester wat maai waar hy nie gesaai het nie?
Is hy die een vir wie ons eendag moet sê, Here, ek was so bang vir U, hier's alles terug, U pond, veilig? Nee, 1000 maal nee. Hy is ons Here Jesus Christus, wat sy lewe vir ons afgelê het, wat vir ons die hoogste prys betaal het, wat kort voor sy bittere dood gesê het, geen groter liefde is daar, as dat iemand sy lewe vir sy vriende gee nie. Ons God en Vader is die een wat ons so lief gehad het, dat hy sy enige gebore seun nie gespaar het nie, maar hom vir ons oorgelewer het. Ons Here is nie die harde meester wat maai waar hy nie gesaai het nie. Hy het oorvloedig gesaai. Hy het homself gegee vir ons, sy laaste druppel bloed. Sal ons nie vir hom deur 'n muur wil stap nie? Sal ons nie met sy wederkoms, met vreugde vir hom, met oorgawe, dit wat in ons toevertrou het, met blydskap wil gee? Here, U het aan my soveel toevertrou, watter vreugde om dit te kon doen. Weet jy, hy het nog meer gedoen as die edelman van ons gelykenis. Ja, hy is die edelman wat aan elkeen van sy diensknegte die 1 pond toevertrou het, en ons toe nie alleen daarmee gelos het nie, want hy het sy Heilige Gees aan ons geskenk, om ons te lei, om ons deur sy woord te rig, dat ons kan werk met dit wat hy ons toevertrou het, om ons met krag uit die hoogte toe te rus, ook in 'n moeilike wêreld, om sy woord te kan uitdra en te kan uitleef. Hy het ons deel gemaak van sy kerk, sy koninkryk, sy liggaam op aarde, en hy is self in ons midde, al het hy vertrek. Deur sy Gees is hy by ons. En ja, hy kom weer. Hy kom weer, hy wat die koningskap ontvang het, wat deur sy lyde die dood deurgegaan het, en vir ons die lewe verdien het. Hy wat opgestaan het, opgevaar het. Hy kom terug, om die verdienste daarvan aan ons uit te deel, en ons saam met hom, en alle skepsele wat vir hom gebuig het, te laat regeer in ewigheid. Hy kom, nie net om dit wat in ons toevertrou het terug te eis nie, maar om die vrug van sy oorwinning vir ons uit te deel, gaan in die vreugde van jou Heer. Hy is die een wat alles gegee het, homself gegee het. En as ek hom so ken, dan sal ek hom dien, met oorgawe, met ywer, met entoesiasme, al maak ek nou en dan 'n foutjie. Dan sal ek inisiatief neem in sy diens, en ek sal met opwinding sy terugkeer inwag, want hy is nie die harde meester nie. Hy is my Here en Verlosser, wat sy lewe vir my gegee het. Daarom dien ek hom met vreugde, met oorgawe en met blydskap. Amen. Kom ons dank. Ons Vader wat in die hemel is, dat U die almagtige God, dat U deur die Seun Jesus Christus die skatte van U koninkryk aan ons toevertrou het. Dit is om ons klein te laat word. Want ons weet, Here, uit onsself kan ons nie. Maar U het ons toegerus met U woord en met U Gees, sodat ons met vreugde kan dien in U koninkryk, sodat ons vir U kan lewe met dankbaarheid en opwinding, sodat ons kan verlustig in U koninkryk wat uitbrei, ook hier van waar ons by mekaar is, verder en verder. Here, ons weet, U is 'n heilige God. Maar ons maak dikwels van U 'n puntenerige God. Liefdeloos, wat maai waar hy nie gesaai het nie. Here, laat ons
met dankbaarheid voor U leef. Laat ons met vreugde die verlossing in Jesus Christus uit die hand ontvang en juist daarom kosbaar omgaan met U woord en dit uitdra. U skat nie in 'n doekie toegedraai nie, maar werkend in U koninkryk en die opbrengs en die vrug daarvan heerlik wanneer U weer kom. En ons dan met vreugde kan hoor, oor min is jy aangestel, oor veel was jy getrou, gaan in die vreugde van jou Heer. Amen. Gemeente, ons gaan nou die diens van barmhartigheid verrig en daarna sing ons juist uit die vreugde van ons diens van die Here, sing ons Psalm 100, al 4 die verse. Die Here wat 'n volk vir hom toeberei om hom te dien, dat ons hom juig en hom eer. 100 vers 1 en 4, direk na die diens van barmhartigheid. Gemeente, ontvang nou die heerlike seën van ons Here.
Geliefdes, die Here sal u seën en u behoed. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou vrede gee. Amen. Ja, ek het 'n lang lys hierso. Broeders en susters, daar's nie tee vanoggend nie. Montana Poort het nagmaal. Dit lyk nie so nie, maar hulle het blykbaar nagmaal. Cora is daar Katkasasie. Waar is Cora? Hy's buite. Ek glo daar moet Katkasasie wees. Ek sien nie baie kinders nie, maar ek dink ons gaan normaalweg voort met Katkasasie. Ek dink Cora sal voorgaan, so nou by hom hoor. Dan Dominikasie, eers ja, baie dankie vir die woord vanoggend. Ek gaan nou sommer, wanneer ek nou hier praat, bietjie die woord toepas. Maar baie dankie, ek dink dit was vir ons almal 'n oproep om werksaam te word in die koninkryk. Baie dankie. Die kerkraad en die diakens vergader môre aand 6:30, broeders en susters, ons vra ook maar voorbidding vir ons vergadering. Bybelstudie Woensdag 9:30. Almal is welkom. Broeders ook, nie net susters nie. Dan die klereverkoping, ons eerste een vir die jaar is hierdie Vrydag. Dit begin 6:00 die oggend, donderdagmiddag maak ons gewoonlik gereed, so van 3:00 af. So ons vra asseblief hande. Hoef nie net die gewone hande te wees nie, dit kan maar 'n bietjie nuwe hande ook wees wat kom help met die uitsortering. En as jy dalk wil kom help Vrydagoggend van 6:00 af, so te help toesig te hou en te help verkoop, sal dit baie welkom wees. Ons weet die werkendes het 'n probleem, maar daar is seker jou wat ouer broeders en susters wat kan kom help. Dit is nie baie harde werk nie, dis maar ligte werk, maar dis werk. Dan die wegneem ete vir Vrydag. Dit kan afgehaal word die Jaffos van 16:30, ja, van 5:30 af. U weet nou al almal, dis eintlik Dominee Tuis se Jaffos en dis baie lekker Jaffos. So ons verkoop gewoonlik so hier by 120, ons verwag om hierdie keer meer te verkoop. Gee asseblief u besonderhede deur in u bestellings vir Rietjie, dan tot wanneer, tot seker maar so donderdag. Tot so donderdag, dan kan ons, weet ons dat ons genoeg brode kan koop om genoeg Jaffos te maak. Dan die suster saamtrek. U weet nou al dat ons susters hierdie jaar die gasvrou is vir die saamtrek. In die afgelope weke was daar heelwat susters bedrywig met die voorbereiding en ook broeders wat gehelp het. En in die volgende 2 weke gaan daar nou nog baie werk wees. Maar wat ek vanoggend wil ek 'n beroep doen op elke suster in hierdie gemeente. Elke suster wat enigstens kan. Dit is ons gemeente wat seker vir die eerste en enigste keer in 'n eeu die saamtrek aanbied. En ons vra dat elke suster wat enigstens kan dit sal bywoon, dat ons ook as Magalies Kruin 'n goeie indruk sal kan skep om te sê ja nee, wat ons susters is daarom ook hier vir die wat nie hier gekom het nie. So asseblief, as jy enigstens kan, skakel met Rietjie, kan vir haar skakel of jy kan 'n WhatsApp stuur of 'n e-pos dat ons weet wie gaan kom en dan die bankbesonderhede is hier op die nuusbrief. Ons weet almal dis daar, jy betaal dit in die suster se rekening in. Dan ja, ek dink en dan het Dominee Cassie gevra. Hy wil iets sê oor die duetfees.
Broeders en susters, ek wil iets aanvul eers by wat broeder Piet gesê het. Daar is, en dit is werklik so, daar is van die gemeentes in Pretoria, as die Pretoria se suster saamtrek, wat uit en uit sê, hulle kom nie, dis 'n NG dominee wat die spreker is, by hierdie geleentheid. En hulle is nie tevrede, wat heeltemal, uit 'n groot deel kom hulle glad nie. Waar ons gewoonlik 600, 700 mense by so 'n suster saamtrek is, trek die syfers maar hier by 200 nou. 'n Mens kry so die idee van die pond in die doekie. Dan wil ek vir u vra, dat u nog in hierdie tyd nie net self kom nie, maar bring 2 susters saam. Probeer gaan met enige van die vriendinne, bring hulle saam, en kom ons, as elkeen dit doen, dan verdubbel ons daai 200 na 400 toe. Dan kom ons daarom ook nie net 'n pond in 'n doekie teruggee nie. Asseblief, help vir ons daarin, want dit gaan 'n baie, baie mooi dag wees. Al wat ek oor die duetfees wil sê, is ons sal net daaroor moet oordeel, einde Oktober weer. Ons gemeente kan die duetfees alleen aanbied. En as ons dit voluit doen, en ons kan albei die ander doen, en elkeen werk by voluit beteken nie net dat jy kom nie, maar dat jy ook mense saamkry. Dan kan ons, ek wil sê 'n goeie 150 000 rand van ons in ons begroting bykry. Maar ons moet vooraf besluit of ons dit alleen gaan doen en of ons dit met 'n ander gemeente moet deel. Want as jy dit deel, dan is jy minstens die koste van daai sitplek gedek, al het jy nou nie die opbrengs daarvan gekry. So dink bietjie mooi ook in die kerkraad, dink 'n bietjie as jy met die lidmate gesels of hulle dalk hierdie uitdaging wil aanpak, en dan doen ons ook met daardie dinge wat ons daardeur kry, diensbaar, vrugbaar in sy koninkryk. Dis eintlik maar al wat ek nou wil hê, dat ons moet dink, gaan ons dit alleen doen, kan doen, of moet ons liewerster maar, om te sorg, daar in die leesitplekke is nie, ander gemeente bykry, en dan is die opbrengs natuurlik die helfte daarvan. Maar asseblief help met hierdie susters saamtrek, het gaan 'n baie mooi geleentheid wees, en baie dankie.